Goeiemôre, dit is Maandag die 19de Januarie. Vanoggend lees ons saam Deuteronomium 6 vers 7. Hier sê die Here vir Israel, vir ons: Herhaal dit vir jou kinders. Praat met hulle daaroor wanneer jy in jou huis sit en wanneer jy op pad is, wanneer jy gaan lê en wanneer jy opstaan. Dit waaroor Israel moes praat is oor God se voorskrifte, sy wette en sy opdragte. As ons dit vandag moet toepas op ons, waaroor praat ons met ons kinders, met mekaar, wanneer ons by ons huise is, wanneer ons op pad is, wanneer ons gaan lê en wanneer ons opstaan? Dan is dit praat oor God, praat oor Jesus Christus, praat oor dit wat God van ons vra, dit wat hy van ons wil hê, dat hy wil hê ons moet hom lief hê, dat hy wil hê ons moet mekaar lief hê. Praat met mekaar oor God wat mens geword het, oor Kersfees, oor Christus, wat hy kom doen het hier op aarde. Praat oor wat Christus gepreek het, oor wat God van ons vandag verwag. Kom ons gesels met mekaar oor God, laat mekaar God raak sien en fokus op hom in ons lewens. Hemelse Vader, dankie dat ons aan U behoort. Dankie dat ons U kinders kan wees. Laat ons vrymoedig met mekaar gesels, Here, oor U. Ja, ons geloof is 'n ding tussen ons en U, maar dit maak ons deel van 'n nuwe geloofsgemeenskap, van 'n gesin, 'n familie. Here, dat ons met ons kinders in besonder daaroor praat, met ons ouers, ja, met ons kleinkinders en ons agterkleinkinders, ons oumas en oupas, ook ons vriende, die res van ons familie, die mense om ons. Dankie dat ons nie alleen hoef te glo nie, maar dat daar 'n geloofsgemeenskap om ons is. Here, bind ons aan mekaar vas en bind ons so besonder aan U vas. Dankie dat ons kan bid vir mekaar. Ons bid, Here, dat U asseblief ook sal genesing gee waar dit nodig is. Dat U asseblief sal vrede gee waar mense bang is en in onrus lewe. Dat U sal wysheid gee, Here, waar mense nie meer vorentoe weet nie. Ons bid, Here, want U is ons almagtige God, die groot geneesheer, ons liefdevolle Vader. In Jesus Christus se naam. Amen.